20 Maart. Ook hierdie lesse moet ons leer. Eenvoud. Maar ek vrees dat net soos die slang Eva deur sy listigheid bedrieg het, julle sinne so miskien bedorwe kan raak, vervreemd van die opregtheid teenoor Christus. 2 Korintiërs 11 vers 3. Hy wat al sy gewoontes eenvoudig hou, sy aptyt beperk en sy drange beteel, kan sy geesteskrag sterk, aktief en lewendig hou. Hy sal vinnig kan dink en handel, fyn tussen die heilige en die onheilige kan onderskei, en gereed wees om elke onderneming tot eer van God en tot voordeel van die mens aan te pak. Die kleintjies moet geleer word om kinderlik eenvoudig te wees. Hulle moet leer om tevrede te wees met die klein taakies waarmee hulle kan help, en die genieting en ondervinding wat vir hulle jare natuurlik is. Die kinderjare stem ooreen met die spruitjies in die gelykenis, en die spruitjies het 'n skoonheid van hulle eie. Kinders moet nie in 'n vroeë rypheid ingedwing word nie, maar solank moontlik moet hulle die varsheid en bekoorlikheid van hulle kinderjare behou. Hoe stiller en eenvoudiger die lewe van die kind, hoe losser van kunsmatige opgewondenheid, en hoe meer in harmonie met die natuur. Hoe gunstiger is dit vir die fisieke en verstandelike wakkerheid en vir geestelike krag. Deur hulle voorbeeld behoort ouers die kinders aan te moedig om eenvoudige gewoontes te kweek, en hulle moet hulle kinders van die kunsmatige na 'n natuurlike lewe weglei. Natuurlik en ongekunstelde kinders is die aantreklikste. Die beroemdste leermeester wat die wêreld ooit geken het, is vir sy eenvoud bewonder, want hy het goddelike waarheid op so 'n wyse voorgedra dat selfs kinders sy woorde kon verstaan. En terselfdertyd het hy die aandag van die geleerdes en diepste denkers van die wêreld getrek. Deur bekende voorbeelde te gebruik, het hy waarheid aan die gewone mens duidelik gemaak. Heel natuurlik het hy die saad van die evangelie waarheid in die gemoedere en harte van sy toehoorders gesaai. En dit het uitgespruit en 'n oes voortgebring tot die ewige lewe. Christus se heerlikheid was juis sy eenvoud.